Goeienaand en welkom by The One. My naam is Altus. Jy weet, om 'n Christen te wees is nie altyd maklik nie. En is baie keer baie eensaam. Maar die Here weet presies wat jy nodig het wanneer. Ek wil gou-gou met julle share, vir julle lees 1 Tessalonisense 5 vers 11. Daarom bemoedig mekaar en bou die een die ander op, soos julle ook doen. En ja, dit is vir my net amazing hoe veral hierdie laaste week kom ek agter dat, jy weet, ouens wat ek nie regtig baie mee praat nie of lanklaas mee gepraat het, bel en incheck en oor hoe dit gaan en, jy weet, ou vriende, ou kollegas wat net so bemoedigende comment los of boodskap stuur en nuwe vriende wat ek hier gemaak het wat my kom encourage en jog, julle, dit is so nodig. Julle verstaan nie hoe nodig dit is nie en ek wil jou bemoedig. As Heilige Gees iemand op jou hart lê, bel daai persoon. Stuur daai boodskap. Dit is so belangrik en is so nodig. Ons sal geken word aan ons liefde vir mekaar en Jesus, ek wil net dankie sê vir elke persoon wat my 'n boodskapie stuur en bel om op my te check en my nooi om by hulle te kom eet en dankie, dankie vir julle, dankie. Jy weet dit nie, maar jy is besig om Jesus se liefde uit te leef. En ek bid regtig dat die Here my ook sal gebruik meer en meer om dalk een van julle te encourage wanneer dit nodig is. Om een van julle te bel of daai boodskap te stuur. Amen.